Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd. Ons praat oor die vuur waarmee God antwoord wanneer jy 'n altaar bou. Die altaar bou is jou werk, maar die antwoord van vuur is sy werk. En hy doen dit. Hy steek aan die brand. Hierdie week, hierdie reeks het so begin brand in die gemeente onder ons. Dis herlewing in ons harte en oral waar ons gaan is daar hierdie passion en aan die brandheid. Ek het gaan werk hier aan en ek het nie tyd om elke skrif te doen, maar daar's nege verskillende vure wat ek kon vinnig optel uit die Bybel uit. Kom ek doen dit so 3 3 3 as ek dit so kan doen. Die eerste vuur is natuurlik die vuur van die Heilige Gees, né? Nee? Pinksterdag. Ons gaan daarna kyk. Dan is daar die vuur van God se liefde brand binne in my, sê Paulus. En dan is daar die vuur van God se woord. Jeremia sê it's like a fire shut up in my bones, né? Nee? Die woord van die Here. Ekskuus, ek raak excited by die goed. Maar die woord is vuur binne in jou en passie om vir God te werk en ministry is 'n vuur binne in ons en God se liefde is 'n vuur en die uitstorting van die Heilige Gees is geken met vuur. Hoor wat sê Handelinge 2 vers 3. Tonge wat gelyk het soos individuele vuurvlamme het toe tussen hulle verskyn en op elkeen van hulle gaan sit. Jy sien, God wil, soos ek sê, daar's 9, net so vinnig 3 vir jou genoem, maar God wil hierdie passievolle, liefdevolle vuur binne in jou in die brand steek. Jo, love it. Johannes die Doper het gekom en gesê, ek doop julle met water, maar een kom na my wat julle sal doop met vuur. Die Heilige Gees, die vuur, die passie, die liefde, die earnestness, die liefde vir God se woord, vir kerk, daai vuur moet binne in jou brand, mens. As die altaar aan die brand gesteek is, die altaar herbou is in jou huis, in jou stilte plek, elke oggend bid en stil word. Ek waarborg jou. O ja, ek waarborg jou. Die aan die brand steek van 'n nuwe passie vir Jesus, 'n nuwe passie, liefde vir Jesus, 'n nuwe passie vir die Heilige Gees, 'n nuwe passie vir die woord. Ek waarborg jou aan die brand lewe. Jou werk is om die altaar te bou. God sal antwoord met vuur. Wanneer hy antwoord met vuur, is dit hierdie brandende passie. Wil jy met passie leef? Ek haat dit. Ek kan nie sonder passie leef nie. Ekskuus, dis net my geaardheid. Ek kan nie sonder vuur en passie en excitement en adrenalien leef nie. Hoeveel te meer die passie vuur van God en sy Gees en sy waarheid en sy woord en sy liefde. So, ek wil dit vir jou bid dat God daai vuur elke oggend in jou aan die brand steek. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie. O, oh, U woord is getrou en U is getrou aan U woord. En Here, ons is brandend oor dit wat U hierdie maand met ons gedeel het, hoe die skrifte met ons gewerk het en wat het gebeur in ons dienste. Here, steek die vuur elke oggend aan die brand in ons. En as ons Sondag bymekaar kom, Here, sien ek dit nie net as een stokkie hout wat brand in die dorp en brand by die werk en brand in 'n sukkelende wêreld nie. Nee, as ons Sondag bymekaar kom, is dit hierdie groot logs of firewood wat bymekaar kom en hier's 'n vuur wat brand in die kerk Sondag in dienste. En dit steek die wêreld aan die brand, Here. En dis u vuur. Dis niks met ons nie. Dis niks, dit gaan niks oor ons nie. Dis u vuur. Dis u heerlikheid. Dis u koninkryk. Dis u naam, laat u naam geheilig word, Here. Laat u koninkryk kom, laat u wil geskied. Steek hierdie vuur aan in meer en meer harte sodat u verheerlik word. Steek dit nou aan die brand vandag, vanoggend, in elke hart wat luister. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.